Ek het terug ook oor hierdie onderwerp gesels, maar ek voel ek moet weer oor dit gesels. En dit is storms in ons lewens. In die afgelope tyd hoor ek hoe mense praat oor die lewensgehalte, die uitdagings, die gesukkel. Dit het dalk net al hoe erger. Maar lewensstorms in 'n mens se lewe is nie ongewoon nie. Ons almal beleef storms een of ander tyd. En hoe ons die storms hanteer, hoe ons dit benader, is die uitkoms daarvan. Maar in vandag se lewe voel dit asof die storms al hoe feller en al hoe meer raak. Nou as jy 'n gesoute visserman is wat op 'n boot uitgaan of iemand wat 'n boot besit en nie, jy het al jouself in 'n storm bevind, sal jy weet dat 'n storm het geweldige baie uitdagings. Maak dat 'n mens fisies moeg is, ek praat nou van fisiese regte storms op die see, en baie keer toets dit jou vermoë om hierdie storm te hanteer, en baie keer maak dit dat jy alleen voel, en jy voel, daar is geen uitkoms nie. Maar so leer ons in die Bybel, hoe Jesus op 'n kol, en ek het al hieroor hierdie gedeelte ook al 'n paar keer gesels, mense bedien het, en toe dit aand geword het, stuur hy sy disippels vooruit, en hy gaan bid. En terwyl die disippels vooruit op die see is, op die Galileaanse meer, kom daar 'n storm. En hulle sukkel in die storm. En Jesus kom aangeloop na hulle toe. En hulle dink dat hy 'n spook is, en hulle is vreesbevange, want hulle is al klaar bang oor die storm, en hier kom Jesus, en hulle dink, hulle natuurlik, en net soos wat ek en jy in vandag se tyd, nog nooit iemand op die see sien loop nie. En daarom het hulle gedink, hy is 'n spook. En Jesus sê vir hulle, en dis my tekstvers vandag, Mattheus 14 vers 27, maar Jesus het dadelik vir hulle gesê, hou moed, dit is ek, moet nie langer bang wees nie. En wat ons uit hierdie tekstvers uit leer is, God is daar by jou, in jou storm. En dit is iets wat ons moet vandag verstaan, en vandag aan mekaar moet vertel, dat Jesus en God is in die storm, saam met ons. Maar die probleem is baie keer, maak ons net soos wat die disippels gemaak het. Ons sien hom as 'n denkbeeldige figuur, en nie as regtig, saam met ons, in die storm nie. Ons vermoed dat die Bybel sê dat hy by ons is, saam met ons is. Maar ons glo dit nie regtig werklik nie. En ons probeer nou maar op ons eie spartel, ons probeer maar ons nog steeds ons eie ding doen om deur hierdie storm te kom. Maar wanneer ons omstandighede onhanteerbaar voel, ons probleme te veel om die hoof bied, dan beperk ons verwagtinge van God en wat hy vir ons kan doen. Wat jy sien, wanneer ons hom nie regtig innooi en regtig ervaar saam met ons nie, beperk ons oor dit wat hy vir ons werklik kan doen. Want ons glo nie, hy is saam met ons nie. Ons glo hy is net beeldig, want hy sê hy is saam met ons, maar ons glo nie werklik, hy is saam met ons nie. Dan begin ons twyfel, as ons hom so sien, en hom so ervaar, dan begin ons twyfel aan sy goedheid, en aan sy getrouheid. En dit is baie keer hier waar baie van ons onsself bevind. Jy weet, ons glo nie in God se vermoë nie, ons glo nie dat hy ons hoor nie, ons glo nie dat hy saam met ons is nie. En ons struikel en gaan dan maar voort met ons eie dingetjie. Maar ons as kinders het altyd die versekering dat God met ons is. Hy het dit beloof, hy het dit gesê, en hy sal nie teruggaan op sy woord nie. En soos die disippels in die storm op die see van Galilea hulle self bevind het, kom dieselfde woorde van Jesus na ons toe vandag. Hou moed, dit is ek. Moenie langer bang wees nie. En ons moet dit glo. Ons moet moed hou. Ons moenie langer bang wees nie, want hy
is saam met ons in die storm. En wat is storm jy ook al jouself bevind vandag? Hoe groot, hoe klein, of hoe vicious, of wat ook al, God sal jou deurdra. Jy kan op sy liefde en sy teenwoordigheid staat maak vandag. Hy is jou hoop, en dit is wat ons moet glo. Hy sal jou versterk, en jou nuwe krag gee, en tyd by jou wees. So hou vas aan sy woorde. In die volgende teksvers wat sê, moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. En dit is in Jesaja 41 vers 10. En dit is wat ons vandag moet vashou en glo. Juist in 'n tyd waar ons al hoe meer voel dat die storms al hoe veller, al hoe moeiliker, alle drasties is in ons lewens. Moet ons van God vashou. En met hierdie woorde wil ek jou vandag aanmoedig, om wat ook al jy face vorentoe, dit kan face, want God is met ons. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons kan weet, U is met ons. Ons hoef nie bang te wees nie. Ons hoef nie te dink, U is te denkbeeldig vergeef wat betrokke is in ons lewens nie. U is werklik hier. U is werklik betrokke in ons lewens. En ek wil vir elkeen bid, dat wat ook al ons face, dit kan face met God met ons. En dan sê vir baie dankie. In Jesus naam.